Flip dit. Gee vir my van daai. I mean, what does he see in that Rasta Timu hippie anyways? I don't understand. I don't understand. He can do whatever he wants. He can do whatever he wants. Do whatever he wants. Ek het soju gedrink by Stefan se verjaarsdag. Mens kry dit ook in Suid-Afrika. Maar thanks anyway, chom. Ek dink jy werk môre. Wat gaan jy om? Drink. Nee, Rochelle. Fine, as jy nie gaan nie, sal ek. Drink dit. Nee, Rochelle, wat die hel gaan aan met jou? Drink dit. Fine. Staar, jy het baie bloed verloor, okay? Ek is 'n groot mens, Kara. Drink jou soju. Dan is dit verby. En as dit verby is, en julle lê daar met julle arms en bene in mekaar gevleg. En dis warm. En jy voel tuis. En dan verstaan jy hoekom hulle dit liefde maak noem. Baie avontuurlustig, heeltyd iewers heen. En ek is seker sy het elke liewe keer sy gassie gevat. Ekskuus? Wel, as sy dit nie gedoen het nie, het hy heel waarskynlik elke liewe keer sonder onderbroeke of sokkies gesit. Ek dink nie dis hoe die storie gaan nie, maar dit kan moontlik wees. Kan moontlik wees. Jy beïndruk my hoe baie jy van hierdie storie weet. Wat kan ek sê? Ek het 'n gawe. 'n Gawe man. Nobody could clear a room like you, John. And the friends, you may have noticed, turned out to be mine, not yours. I envy you. A convenient memory is a gift from God. You're exaggerating. In rehab, they call this euphoric recall. You only remember the highs, never the lows. We were happy. I was drowning. It wasn't. You watched. You jumped. You did nothing. It wasn't your business. You weren't responsible enough, and you still think like that. Actions have It consequences, wasn't and meant- so do inactions.